Lapbook. Hulle eerste lapbook ooit is oor Thailand. Hoekom? Want mama gaan vlieg Thailand. En papa gaan vlieg. Oké, wys ons. Julle het mooi ingekleed. Hierdie spel welcome to Thailand. Precies reg. En ons oopmaak dit. 1, 2, 3. Mooi. Kylie. Capital is Bangkok. Population is hoeveel mense daar woon? 69.8 miljoen, amper soos Suid-Afrika basis. En dan die taal is Thai. Hulle praat Thai en die kontinent is in Asia. Nee, yes. Dit is Kylie se sin. Hierdie is 'n tier, 'n baie mooi tier. Dit bly in Thailand. Ja. En nou Nivea se beerd. En dit spel Tiger. Tiger en 'n yang point. Excellent. Ja. Hierdie so Michaela is net 'n klein 'n gas en okay, ons moet vinnig gemaak anders is die video te lank. Hierdie wat ek was in klein my leen en dit is 'n beer en dit is 'n ton. En die beer bly in die mountain. Mooi. En hierdie is ook 'n olifant wat ek was teken my leen. Hy bly in the grassland. Grassland. Mooi. Wat is hierdie nips? O, 'n kamja. En jy oopmaak dit. En dan hierdie. En ons gaan ons foto's ook huis toe bring. Mamma en pappa gaan sien hierdie. Mamma en pappa gaan eet hierdie. Ja, wys jou net. Pappa gaan sien hierdie. Hulle gaan nie. Ek dink nie ons gaan beere sien. Ek dink so. Jy dink so. Mamma en pappa gaan sien hierdie. Okay, cool. Wys ons hierso met Keila, ons moet aan beweeg. Okay. Dit is goeders wat ons gaan miskien raakloop daarso. Ek het hierdie ingekleur met 'n bietjie help met Nivi, met 'n pink. Beautiful. Ek het dit in 'n Die dragon fruit. Awesome. En hier wat Michaela was hy kreeg van 'n famous dogtertjie wat in 'n ding. Mooi, en wys ons hierso nips. Okay. So hierdie wat ek was uitgeknip het en ek het hierdie opgeplak. Dankie my liefie en hierso wys ons waar is Thailand? Ek het hierdie ingekleur. Baie by mooi. By die pink. Goed. En hier wat ek was inkleer. En hier wil mama en papa gaan daar wees. Yes. En hier wat in letters wat ek was inkleer, Kylie was 'n maak hierdie, maar ek was ook 'n maak 'n aarde. Mooi. Van die oopmaak dit en dan dit is dit daar. Awesomeness. Ja, nou dit lyk mooi. Ja, ek en Michaela was se kleen hierdie. Dit is super mooi. Ek kleen hierdie nou was verseker. En dan was ons te lyk nie. Ek kan nie van potlood nie en Michaela wou sê ek kan nie van pen nie. So ons is swap. En dan was ons te swap. Okay, cool. En wat is hier heel agter? Dis waar mamma en pappa gaan wees. Hier so 'n waar hulle sou ry is ons se apple en dan gaan hulle oupa hier en dan hier is hulle Ja, ek het hierdie opgeplak en hierdie gedoen. Baie dankie julle. Bye. Bye.